Die boere van AgriWeskaap, alle landbouwers hier, is deel van een veranderingsproces. Ons gaan door verandering, soos wat die buitenwereld daardoor gaan. Europa, ons weet van die Brexit, ons weet van president Donald Trump in die Withuis, ons weet van Nederland wat nou vir hom gereed maak vir verkiesing, ons weet van daarna van Duitsland. En as Angela Merkel dit nie maak nie, gaan dit 'n groot impak hê op die Europese Unie en hoe hulle dit verder gaan vat. Dit beteken dat ons is ook maar deel van die globale wêreld. Ons kan nie sê ons is hier in Sub-Sahara Afrika en ons kry nie, dit is dit wat aan die ander kant gebeur, dit nie op ons impak nie. Dit impakteer elke dag op ons, want ons is deel van die wêreld. As ons kyk na klimaatsveranderinge hier in die Weskaap spesifiek, dan is dit nou vir ons dramatiese tyd wat voorlê. Dit is baie droog, ons damvlakke is laag, maar ons weet nie wanneer die reën kom nie. Die reën kan eers in die winter kom. En ons moet ons voorberei, maar ons moet ons ook voorberei dat wanneer die reën kom, dan kan hy ook kom soos nou in die noorde, dat ons dan geweldige vloede kry en hoe gaan ons dit hanteer? Elke een moet vir homself sê. Behalwe dit alles moet ons in AgriWeskaap moet ons ook kyk na al die omstandighede en ons moet ons eie kapasiteit uitbrei. En ons gaan nog mense moet aanstel, ons moet ekonoom aanstel, ons moet nog regsverteenwoordiger, regspersoon aanstel. Maar ons hoofuitvoerende beampte moet ook een of ander tyd vervang word nou, want hy het die ouderdom bereik. Maar hy gaan gelukkig nog met ons aan, nog vir 2 jaar. Wat ek meer wil sê is, ja, ons is deel van die radikale ekonomiese veranderinge wat moet plaasvind, hierdie totale transformasie wat president Zuma so baie in die parlement van praat en ook in sy toespraak in die Speech of the Nation, en ons moet dit met ons die hoof bied. So ons moet kyk hoe ons mekaar kan ondersteun en ons moet kyk wat gaan ons in die toekoms en daarom trend doen. En dit sê net een ding, en dit is dat ons soos eendrag maak mag. Ons moet mekaar ondersteun, ons mag niemand toelaat dat hy eintlik buite georganiseerde landbou is nie, want georganiseerde landbou is besig om vir elke individuele landbouer daar te beklei, sodat ons kan voortbestaan, sodat ons kan aanhou met voedselproduksie, maar dat ons ook aanhou om die landelike omgewing van die Weskaap te alle tye te kan bedien en te kan bestuur ten goede vir almal.